Ek het vanmôre besluit dat ons moet die siel beter verstaan. Want veral in nommer 2 grotkamer praat ons oor die tuin van God en die tuin is die hart. Dan wil 'n mens nou weet, wat is die siel? So onthou nou is altyd die vlees versus die gees. Dit is wat gebeur. So ek het julle verduidelik van die lyn wat ons hier ontdek het. So alles wat ons hier verduidelik, doen ons met die lyn, sodat ons kan verstaan die vleeslike dinge is onder. Galasiërs 5:19, die werke of die vrug van die vlees is hier onder. Die meer ongeduld, jaloesie, hier is party van daai goed weer. En die vrug van die gees, liefde, vreugde, vrede, dis bo. Hierdie boonste gedeelte is ons gees en God lewe binne in ons gees. Heilige Gees lewe binne in ons. So die siel is eintlik die hele tyd besig om te probeer om oor te neem in die gees. So die enigste manier om dit te verduidelik is in Engels, wife. Dit is will, intellect, feelings and emotions. Dus my probleem is my wife. Will, intellect, feelings and emotions. So my wife is nie 'n goeie ding nie, want jy weet, 'n te sterk wil, jou intellek en gevoelens is altyd in die gedrang en emosies. Maar onthou nou, God het ook 'n wil, intellek, emosies en dis goeie dinge. God se wife is 'n baie goeie ding. So wat ons moet doen is ons moet ons wife neerlê en nou word die kruis ons senterpunt. Die enigste manier vir ons om ons lewe neer te lê is om ons wife, will, intellect, emotions, feelings. So jy verstaan dat die Bybel praat die hele tyd oor die feit dat ons is die bruid van Christus. So jy kan sien hierdie wife van ons is vroulik en ons wil dus ons wife verruil en ons wil God se wife word. Ons wil God se wil intellek voel. So wat doen ons? Ons gaan in die môre en ons doen introspeksie, ons besluit watter van die dinge in ons het gister nou weer in die kop gekom en ons deel daarmee en dan gaan lewe ons hierbo. En so stelselmatig word ons die bruid van Christus. So die siel is die deel wat jou karakter is. Die siel het, baie van ons het meer gebruik, meer intellek as iemand anders. Meer gevoelens as iemand anders. Ons is almal dieselfde, maar wat hang jy, wat gebruik jy, watter deel van jou siel gebruik jy die meeste? Ons wil graag meer geestelik word. Ons wil graag leer om meer te lewe by God. As ons terugkom na hierdie deel toe, dan onthou nou ons het gesê, dis alles in jou kop. Dis in jou kop. En Efesiërs 2:6, ons sit saam met Christus in hemelse plekke. Dit is nie eendag nie, dit is nou. So dit wil sê, ons het autoriteit saam met Christus in hierdie plek. So ek wil dit graag so verduidelik, want in die volgende grotkamer gaan ons nou praat oor die tuin. Die eerste opdrag wat God vir Adam gegee het was, bewaak die tuin. En so jy kan dit miskien so beskou soos 'n boer kry 'n plaas as geskenk. En hy ploeg en hy plant daar en al wat hy moet doen is hy moet net waak oor daai tuin. So hy waak dit teen goggetjies en sovoorts in die fisiese.
maar in die geestelike moet hy waak teen die ander ding wat ek julle verduidelik het. Hierdie stel nou voor, hierdie is die tuin of die plaas van die boer, en hy moet nou ook die tuin bewaak teen hierdie. Hy wil nou seker maak vrees kom nie, want die weerman het gesê, daar's weer op pad. En dan kan vrees maklik hier inkom. 'n Ander ding wat ek gesien het hier tussen die boere, hoe voorspoedig en goed dit gaan met party, maar dan is daar ook jaloesie. Nou sien jy, daar's nou weer 'n ander ding in jou tuin. So jy bewaak nie jou hart nie. En dit is wat Adam gedoen het. Hy het nie sy hart bewaak nie. So hierdie tuin van die mens is die belangrikste ding, want hoekom praat God heel eerste daaroor? Dit stel jouself net voor, dis 'n baie, baie groot plek. En enigiets wat jy wil hê, enigiets wat jy nodig het in jou lewe, sê nou maar gesondheid of finansies of enigiets, kan jy jou hier voorstel, hierdie is die groot ploegland of 'n tuin, of gebruik jou verbeelding. Ons het in die beginjare toe ons die tuin ontdek het my vrou vir sulke mooi prentjies van tuine en sonsondergange. Maak jou mind vol van verbeeldinge, van mooi dinge sien. En dan die Bybel verduidelik dat hierdie grond moet nou ingeplant word, en die saad is die woord van God. Dis al lewendige ding wat ons het. So nou ploeg en plant ons, maar kyk, ons kan nie sommer net plant nie, ons moet nou eers ploeg. Die hart moet rein gemaak word, die hart moet voorberei word. So en dit is hoekom ons introspeksie doen in die môre. Maak baie, baie seker dat ons gaan kruis toe, ons deel met onsself, ons gebruik nagmaal, en dan kom ek hierdie kant, en dan het ek het woordsaad, wat ek nou saai in die grond. So as dit gaan oor finansies, dan het ek finansieskriftuurplase wat ek saai in hierdie grond. En ek hou aan om dit te saai, en ek maak my mind vol van die saad van God. En as ek dit lank genoeg doen, dan begin daar 'n verwagting binne in my opkom. Dat ek begin al sien in die oog van my geloof, sien ek al hoe lyk my saad as dit opkom. En dit is geloof. So die woord is in my mond, die woord is in my hart. En ek hou net aan om dit te doen, en dit veroorsaak 'n dynamo. En so ek waak oor my tuin. Dit is die plek waartoe ek gaan as ek bid. Ek maak seker my hart is rein, en ek waak oor my tuin, en ek sien die dinge wat ek daar gesaai het. En ek doen dit met danksegging en blydskap. En ek maak seker ek bewaak my tuin. Bewaak jou hart, hoe alles wat bewaak moet word. En so waarborg ek jou dat daai grond gaan daai woord voortbring. As jy dit aanhoudend doen, en jy doen dit getrou, en jy maak jou lewe vol van God se woord, dan sal jy presies kry wat daai woord sê. En as jy nou Joshua 1 lees, dan sal jy sien die hart is die beloofde land. So die mind van die hart, tuin, is die beloofde land. So julle weet, hulle moes natuurlik die reëse oorwin. So hier was die reëse, julle weet, hulle was, die eerste generasie was bang. En so hulle moes toe nou leer om in die gees te lewe en bo te lewe. So hierdie is die reëse, hulle het dit oorwin, die mure het geval, en so het hulle stelselmatig die beloofde land in besit geneem. So die hart van die mens is die tuin van God. En ons verantwoordelikheid is om oor dit te waak, en seker te maak dat daai dinge opkom. So ons het dit baie gebruik in ons lewens, vir enigiets. Ek onthou Michelle het atletiek probleem gehad. En al wat sy gedoen het is
kry net skriftuurplase wat sê dat jy kan enigiets doen in Christus. En jy praat dit daar en jy praat dit daar en die Bybel sê dag en nag. So in Psalm 1, hy wat die woord van God dag en nag mediteer is soos 'n boom geplant by waterstrome, is hy vrugte voortbring in sy so. En dit is presies wat die hart is. Dit is al wat ons nodig het. Ons hoef niks anders te doen nie. Natuurlik, God seën ons. En so wat 'n mens doen, seën God. Aan ander woorde, 'n mens moet iets doen. Sê net, hier is die kruks van die Bybel. Bewaak jou hart en saai in jou hart en wag daarvoor met verwagting en blydskap. En ek beloof jou, jy sal alles hê wat jou hart begeer. Want God gee die begeertes van jou hart. OK, dankie.